Nou, nog 'n punt wat die Here baie sterk op my hart kom druk het, is gehoorsaam God se opdragte. Jy weet, al klink dit hoe snaaks, en al stem jy nie saam nie. Jy weet, baie mense wat tot bekering kom, veral die bevrydingsdeurwerk in die diepere vlakke in beweeg, weet, partykeer is dit, kry die simpelste opdragte, en jy verstaan nie altyd al die opdragte nie, maar al klink dit hoe snaaks, en al stem jy nie saam nie, ons moet gehoorsaam wees aan God se opdragte. Jy weet, as ek kyk na die snaakse opdragte wat die Here op my hart kom lê, dan wil ek net so 3-4 snaakse opdragte met julle deel. Die eerste ene wat die Here op my hart gelê het, was Jesaja 20 vers 2, wat God vir Jesaja opdrag gee om sy klere uit te trek. Gaan lees dit, Jesaja 20 vers 2, God gee opdrag vir Jesaja om sy klere uit te trek, en dan kan jy gaan lees in die volgende punt, Hosea 1 vers 2, God gee opdrag vir Hosea om met 'n prostituut te gaan trou, met 'n hoer te gaan trou. Gaan lees dit, Hosea 1 vers 2, en dis ook op 'n tydjie kan jy die snaakste opdragte van die Here af ontvang, maar die groter prentjie sien ek en jy nie altyd raak nie, maar met alles is daar 'n doel en 'n rede. As ons lees in Jesaja 4, God gee Jesaja opdrag om kosgaar te maak op die uitwerpsel van mense, om ontlasting van mense. Gaan lees dit, Jesaja 4. En dan Jeremia 1, God roep Jeremia op, al kan hy nie goed gepraat het nie. En dan nog een skrif, Handelinge 21 vers 8 tot 13. Ja, die profeet Agibus vat Paulus' gordel en wys vir hom wat met hom in Jerusalem sal gebeur. Al was dit 'n baie simpel opdrag, het God se wil wel geskied. En dis hoe ek wil vandag vir sê, baie kere, weet ek werk met baie Christen hier buite, en partykeer kom jy in opstand en rebellie waarvoor God jou opgeroep het, en partykeer kry jy die simpelste opdragte, opdragte wat jy nie saamstem nie. Ek bedoel, hoe dink jy moes Abraham voel toe God vir hom sê hy moet vir Isaak gaan offer daar bo op die berg? Verstaan jy? Jy weet, ek kan myself met inding wat deur daai man se gedagtes gegaan het, maar tog het hy in geloof en gehoorsaamheid vasbly glo en die pad gestap tot op die einde wat die Here op die einde van die dag 'n lamp voorsien het. Maar die Here druk dit sterk op my hart dat jy moet die opdrag van die Here kan gehoorsaam. Jy het in jouself gesterf en jy moet minder word en God moet meer word deur jou. En weet jy wat, soms al is die opdrag hoe simpel, al stem jy nie saam nie, jou ek en jy weet nie wat altyd opgeëis word deur Satan daar bo in die koninkryk van God nie. En al wat ek en jy kan doen is om te submit onder God se opdragte, onder sy gesag, en te sê, Here, ek sal knie buig, ek sal doen wat jy sê, al kos dit my om my lewe af te lê. En dit wat Jesus ook, hy het vir ons geleer in die tuin van Gehoorsaam, die Vader nie u wil nie, nie my wil nie, maar u wil, nie my wil nie, u wil en u wil alleen. Verstaan jy, daar het Jesus sê, die gees is sterk, maar die vlees is swak. En ek kan vandaar vir jou sê, ek weet hoe voel het, as die eie ek, is daar absolute groot vijand van jou. En dit is nog 'n punt wat die Here baie sterk op my hart gedruk het, om vandag met julle te deel, om gehoorsaam te wees aan al sy opdragte, al klink het vir jou hoe snaaks, al stem jy nie saam nie, maak seker in jou gees en jou hart wat jy ontvang, toets het 2 keer, 3 keer, maak seker het kom van die Here af. En al wat jy dan doen, as jy 100% sekerheid het, klim jy daai boot uit, en jy sit jou voete in geloof, en God sal die res doen. Jy kan nie 5 of 10 tree wil hardloop op die water, en dan besef jy is verkeerd, wil jy terug hardloop boot toe nie, want dan gaan jy sink, jy gaan verdrink. Jy moet seker wees in die opdrag wat jy ontvang, seker in jou gees en jou hart. God het dit vir jou gestaaf en bevestig in jou gees en jou hart, selfs met skrifte uit die woord van God uit. En as jy daai besluit maak in geloof om uit daai boot uit te klim, kyk jy vorentoe, jy kyk jy agtertoe nie.